Met my broeders en susters, in die naam van die Here verhoog, ons gaan aanbid. Ons gaan die Here saam aanbid en sy lof besing en sê, want hy is so groot, hy is so goed. Kom aan, kerk, hy is so goed, hy is so groot. Want as niemand soos hy nie. Vanmorgen het ek gesê, verlede Sondag, het ek gesê, vir 'n oomblik, kom ons staan op ons voete en ons erken die Here se woord. Psalm 91. Ons het 'n vertrekplek gemaak laasweek en gesê dat daar's geweldig baie siekte onder die gemeente. Daar's geweldig baie vashoue onder die gemeente waar die vyand kom en hy plunder families, hy plunder ons in 'n siekbed in. Maar vanmôre staan saam met my en hoor die woord van die Here. Toe COVID gekom het ons 'n verklaring gemaak vir die Here. En vir die Here gesê dat ons gaan sy woord glo. Amen. Amen. So daar's allerlei siekte, daar's hondegriep en daar's pandgriep en daar's allerlei griepies wat uitsteek. Vanmôre steek jou hand op en sê, Here, ek vertrou op U. Die woord van God sê die volgende: hy wat in die skuilplek waar die Allerhoogste sit, sal vannag in die skaduwee van die Allerhoogste, op die Almagtige. Ek sal tot die Here sê, my toevlug en my wegvesting, my God op wie ek vertrou. Want U is dit wat jou sal red uit die net van die voëlvanger, van die verderflike pes, van die verderflike pes. Hy sal jou dek met sy vlerke, en onder sy vleuels sal jy skuil. Sy trou is 'n skild en 'n panser. Jy hoef nie te vrees vir die nag, op die skrik van die nag, vir die pyl wat bedags vlieg nie, vir die pes wat in die donker wandel, vir die siektes wat op die middag verwoes nie. Al val daar 1000 aan jou sy en 10,000 aan jou regterhand, na jou sal dit nie aankom nie. Hy sê, net met jou oë sal jy dit aanskou en die verdelging van die goddelose sien. Want U, Here, is my toevlug. Die Allerhoogste is jy, het jy jou beskutting gemaak. Geen onheil sal jou tref en geen plaag naby jou tent kom nie. Want hy sal sy engele aangaande jou bevel gee om jou te bewaar op al jou weë. Hulle sal jou op die hande dra, sodat jy jou voet teen geen klip stamp nie. Op die leeu op die aarde sal jy trap, en op die jong leeu sal jy die slang vertrap. Omdat jy my liefhet, sê God, daarom sal ek hom red. Ek sal hom beskerm, omdat hy my naam ken. Hy sal my aanroep, en ek sal hom verhoor in die nood, sal ek by hom wees. Ek sal hom uitred en eer aan hom gee. Met lengte van dae sal ek hom versadig, en ek sal hom my heil laat sien. Dit is die woord van die Here. Halleluja. So Vader, ons kom met verering, ons kom met aanbidding, ons kom met hulde, om U te erken vanmôre as die lewende God. As daar ooit 'n tyd is wat ons Jesus se naam, waar elke naam wil hoor, en hierdie gebedsplek is dit nou. Dat die naam van Jesus gehoor kan word, dat die mense langs die kerk, die mense omgewing sal weet, ons is mense wat Jesus liefhet. Jesus, die Seun van die Allerhoogste God. Hy wat gekom het, ons lewe kom gee, waar elke omstandigheid kan oplig, elke siekte kan genees. Die naam bo elke naam, die naam van Jesus. Ons sê oor ons monde, ons oorwinning is in die naam van Jesus. En ons kom vanmôre, ons maak 'n verklaring, ons maak 'n oproep vanmôre na die wonders van wie U is, wat U al gedoen het, wat U nog gaan doen, en wat U gaan doen tot die einde van dae. Here, aan U al die eer, al die lof, al die aanbidding, en die kinders van die Here loof hom
En prijs ons, en sê, wat het voorrecht vanmorgen, om Jesus te kan hoor, om Jesus te kan aanbid, om Jesus te kan erken vanmorgen. Ach, kom ons doen beter as dit. Kom ons sê, loop die Here oor my siel, en alles wat binne my is, loop die heilige naam. Want Here, vir U is vir ons goed. Halleluja. Die gemeente van die Here is bly oor wat die Here kan doen vanmorgen. Vanmorgen is daar opgewondenheid om in die gemeente oor wie hy is en wat hy al gedoen het. Dankie. Wat hy gaan doen en wat hy nog gaan doen. Want my hart loop oor van blijdskap, want hy is alleen die God van die heelal. Hy alleen is die een wat vir ons die weg maak en wat vir ons kan help vanmorgen. Dat is mense vanmorgen wat gekom het vanmorgen wat gebed dringend nodig het. En ons gaan intree, ons gaan nou bid. Ons gaan die Here vra om sy goedheid en sy guns oor die gemeente, oor mense se lewens te gezond te maak en mense situasie te kan verander omdat hy so goed is. Amen. So net vir 'n oomblik steek jy jou hande net by op en sê ek maak 'n besluit. Ek gaan die Here eer, ek gaan die Here eer. Terwyl ons so staan, sê ons, groot is die Here. Groot is die naam van die Here Jesus. Come on, church. Wat groot is die naam, groot is die naam. Groot is die naam, groot is die naam. Ons loop die Here. Jesus is so wonderbaar. Jesus is so goed. As ons die teenwoordigheid van die Here wil hê in ons midde, moet ons Jesus loof en Jesus aanbid. Come on. It's not about you. It's nie oor jou nie. It's oor hom. Come on. Sê net vir hom vir Jesus, alles gaan oor U. Alles gaan oor U. That's not about it. Ek aanbid U hier. Ek loof U daar. Hallelujah.
shepherds are going. My spirit is free. Oh, praise the Lord. He lives in me. My sins are forgiven, and now I'm free. Oh, praise the Lord. My shackles are gone. My spirit is free. I don't know what you came to do. I came to praise the Lord. I don't know what you came to do. I came to praise the Lord. I don't know what you came to do. I came to praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. My shackles are gone. My spirit is free. Oh, praise the Lord. He lives in me. My sins are forgiven, and now I'm free. Oh, praise the Lord. My shackles are gone. My spirit is free. I don't know what you came to do. I came to praise the Lord. I don't know what you came to do. I came to praise the Lord. I don't know what you came to do. I came to praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Jesus had my heart, my will, my soul. Jesus had my all, my pain, my world. Joy I lay down, joy I cast my crown. Jesus had it all. To you I bring my praise, my lips, my song, a living sacrifice, and one before the God is not my own. Your will is what I want. Jesus had it all. Jesus had it all. Jesus had it all. You belong to glory. Praise of all the world. Jesus had it all. Jesus had it all. Blessing and honor, majesty and woe. Jesus had it all. Jesus had your church, your love, your bride, the joy of which you freely gave, your life, radiant and white, washed and purified. Jesus had it all. Jesus had your word, your due, your son, the praise of every nation, tribe, and tongue. Let all that has been made glorify your name. Jesus had it all.
Lord, I come, I confess, bowing here, I find my rest. Without you, I've fallen off. You're the one that guides my heart. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. With sympathy, your grace is more. Your grace is now, is where you are, and where you are, Lord, I am free. Only death is Christ in me. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. To teach my song to rise to you. When temptations comes my way, when I cannot stand, I'll fall on you. Jesus, you're my hope and stay. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. It's time to put the flame holy. Bring it the sun, let me go on there. Lay me in, I out and squirt the bus in the good Vandila. As the harmony till Lord of the glory. In the sun, let me know on earth. Lay me here, I rain of squirt the bus, hear the good Vandila.
Die kinders van die Here, loof U Here, want U is die een. U kom en U gee vir ons die lewe, U kom gee ons die lewe in oorvloed. U kom doen wonders in ons midde, U kom help ons, want U is God. Vanmôre wil ons bly wees, ons wil opgewonde wees, ons wil lofprysing en aanbidding bring en sê, groot is sy naam, want die Here is so goed. Amen. Ek hoop, hierdie gaan die laaste Sondag wees, dat julle uitgeblaas word in die kerk uit met klank. Ek hoop volgende week sal ons nuwe klank hê, wat afgelewer is vir ons hierdie week.
en die assuransies die mense maandag uit om vir ons die installasies te kom doen. En kom ons gee die Here eer. Want hy is so goed. Amen. As die Here aanhou so goed wees, dan gaan ons aanhou prys en aanhou dank vir sy goedheid en sy opregtheid met ons as sy kinders. Halleluja. Hy's 'n getroue God. Hy's 'n getroue God. Halleluja. Kan ek net sien mense wat opgebonde is geword, hy sê, my God is so goed. Halleluja. Ons praat vanmôre oor die verklaring van die bloed. Die kinders van die Here doen 'n verklaring. Ek weet daar was 'n tyd veral ek met my Engelse agtergrond altyd gepraat oor ons pleit die bloed. En ons pleit die bloed en Sarita stuur 'n lering wat gaan oor die pleiting van die bloed en dit gryp my hart. Dat ons as kinders van die Here, ons pleit nie meer vir die bloed nie. Ons verklaar die krag van die bloed van Jesus. Kom aan. Kan dan die duidelikheid wees in 'n hof staan jy en jy pleit jou saak. Vir God sê in Hebreërs, hy sê, jy het 'n vrymoedigheid om in die allerhoogstes in te beweeg. Jy bloed van die lam. Met ander woorde, jy pleit nie, jy smeek nie jou saak nie. Jou saak is alreeds afgehandel. Met die dood en met die opstanding van Jesus Christus. Kan ons vertrekplek is op duie, ons het begin met die jaar om te sê, ons vertrekplek elke keer is nie waar ons sonde bely en doop en met die beginsels van ons bekering, ons stap nou in volwassenheid om te glo wat sê die woord van God oor jouself. Amen. Maar dit is baie maklik om die woord van God op iemand anders se lewe te soek, maar dit is baie keer nodig dat ek die woord van God in my eie onvermoëns of in my eie tekortkomings sal sê, Here, u woord bly maar die waarheid. Amen. En kinders van die Here, ons moet nie goed gryp vanmôre. Ek wil die mense sê wat met die kursus was in die verlede, ons vestingskursus. Maandag aand, 'n week van nou, begin ons die vergifniskursus. Daar's net 3 wat belangstel, 4. Okay, 6. Okay. Maar na volgende week se preek sal baie meer mense kom belangstel. Want die lesse gaan oor die hele beskrywing voor die Here Jesus oor wat beteken vergifnis uit God se oog uit. Nie hoe ons sê ons sal mense vergewe, maar ek sal nie vergeet nie. Waar dit kom by as jy 'n neiging het tot daai metode van vergifnis, dan het jy nog geen vergifnis ontvang nie. So, daar's baie mense wat sukkel geestelik. Mense sê, pastoor, ek kry nie die oorwinnings wat ek hoor te kry nie. Ek hoor al lank al daar te wees. En sodra jy begin 'n vraag vra, sal jy sien, ieweste is daar 'n afwyking wat oor vergifnis gaan. Amen. En dan daarna sal ons kyk na 'n kursus wat sê, kom ons verdubbel die huis van God met mense. Maar ons moet eers ons gees reg kry. Sal ons goed om jou te sien. Ek gaan vir jou bid, broer. Dis goed om die woord van die Here onder ons te hê en ons te glo wat sê die woord van God. Amen. So Hebreërs 9:12-18 sê, ook met die bloed van bokke en kalwes nie. Hy sê ook nie met die bloed van bokke en kalwes nie, maar met sy eie bloed eenmaal ingegaan in die heiligdom en vir 'n ewige verlossing teweeggebring. Maar as jy bloed van stiere en van bokke en die as van 'n vers wat jy voor oneindiges besprinkel heilig maak tot reiniging van vlees. Hoeveel te meer sal die bloed van Christus, wat homself deur die ewige Gees aan God sonder smet geoffer het, julle gewete gereinig van dooie werke, om die lewe in die God te dien.
Hy sê, en daarom is hy middelaar van 'n Nuwe Testament. Sodat terwyl daar 'n dood plaasgevind het, by die verlossing van oortredinge, en onder die Eerste Testament, die wat geroepe is, hy sê, die belofte van die ewige erfenis kan ontvang. Want daar is 'n testament, hy sê, waar daar 'n testament is, moet noodsaaklik die dood van die testamentmaker aangekondig word. Want 'n testament is geldig by die sterfgeval. Aangesien dit nooit van krag is solank as die testamentmaker nog leef. Daarom is ook die Eerste Testament nie sonder bloed ingewy. Die beskrywing van die bloed, die noodsaaklikheid van die bloed, die erns van die bloed, die diepte van die bloed, die krag wat daar is in die bloed. Wat beteken dit alles as ek dit nie kan verstaan, as ek nie kan verstaan, of wat sin dit maak in my lewe as kind van God? Die bloed van Jesus. Jy sien, ons sê dinge, en ek was geneig om dieselfde te doen, om te sê, dit klink goed om vir jou te sê, ek pleit die bloed oor jou. Nee, ek kan nie die bloed pleit nie. Die bloed is alreeds uitgestort 2000 jaar gelede. Daar is vandag krag nog steeds in die bloed van Jesus. So wanneer ek sê, ek verklaar die woord, ek verklaar die bloed, ek verklaar die oprigting, ek verklaar die opstanding van die bloed van Jesus. Dit beteken ek praat van die krag van sy opstanding. Come on. Come on. Dat is die plek vir my om te kan sê ek plek. Hy sê, weet die bloed van Jesus reeds in jou spesifieke area van jou behoeftes gekry. Weet jy dat jy die bloed van Jesus reeds in jou spesifieke area van behoeftes gekry? Wat jy kan nie toepas wat jy nie weet nie. Come on. Come on. En jy moet weet wat beteken die bloed vir my. As daar 'n aanhoudende besoek is van dieselfde gedagte, dieselfde sonde, dieselfde ding wat jou krippel, surely het 'n mens die agtergekom, hier's 'n besoek van die vyand. So dan wat doen ek? So ek hou van wat ek doen. Ek sê, ek verklaar die bloed van Jesus teen jou vyand, staan agter my. Hallo kerk. Amen. Ek kry net 'n bietjie aandag. Is ek nie gelukkig? Amen. Want julle kan nog gesin sonder bakkery. Baie dankie, Dave. Ja, dis my GPS nou weer aan. En nou kan ek aangaan. As ek en jy kan verklaringe begin doen, eise in te sit teen die vyand, oor die bloed van Jesus begin oorwinnings jou deel word. Come on. Mense sê, hy sê die een van die dinge, hy sê, jy kan nie toepas wat jy nie weet. Die vyand weet of jy weet waarom toe te pas. Hy weet of jy die krag het. Hy weet of jy die salwing het. Ek sal nooit dit vergeet nie. Toe ek in Nigerië kom saam met Pastor Piet en ons loop nou, dan loop ek langs my pastoor en althans net agter hom, want hy glo dat die senior manne loop langs hom en die junior manne, toe ek nog baie haar en pikswart hare gehad, so ek was heel agter in die kou. En ek kom aangeloop daar, toe vra hy die vraag, is julle gedoop met die Heilige Gees? Maar ja! Hy sê, maak die siekes gesond. Toe moes jy sien hoe kou ouens chat is. Die ouens het nie hy sê, come on brothers, go pray for the people. En niemand beweeg. Want jy sien, wat jy nog nie weet nie, wat jy nog nie gesien het nie, wat jy nog nie beleef het nie, wat jy nog nie in gestap het nie, kan jy nie doen nie. Ek herhaal dit. Ek het nie gesê, jy gaan nie hemel toe nie. Ek het gesê, in jou geesteslewe, if you haven't walked
in a walk of power. If you haven't been to a place of wanting to walk in power, you will not walk in power. Maar as jy 'n mens is wat bereid is om te glo wat die woord van God sê oor die bloed van Jesus, sal jy loop in terreine wat ander mense nie sal loop nie, want jy neem die verantwoordelikheid op, jy neem die geloof op om te glo. Op die derde dag het Jesus opgestaan. Hierdie bloed lewe tot en met vandag. Lewe die bloed van Jesus. Hy gaan en hy sê 'n paar dinge, hy praat oor krankheid en genesing. Hy sê Jesaja 53:4-5, hy sê, nogtans het hy ons krankhede op hom geneem. Ek sê, nogtans het hy ons krankhede op hom geneem. Niemand roep halleluja. Krankheid sal in die huis van God bly. Tot daar 'n generasie is wat kan sê, ek glo die woord van God. Come on. Pastor, hoekom het jy dan kanker gekry? Kom ek vertel jou. Omdat die bewaarheiding van wat die woord sê, moet 'n daglikse belydenis uit jou mond wees. Wat? Ek is 'n geseënde van die Here. Ek is gesond gemaak deur die Here. Ek begin wat? Ek begin die woord van God te verklaar. Nie uit trotsheid nie because I'm alive, because I believe. Amen. Come on. Wat bely jy? Hoekom dink jy trek ons by Psalm 32 in die oggendboodskap? Ek weet as min wat kyk, maar vir die wat kyk, op die einde gaan jy my sê, pastoor, dit was die beste trip wat saam met jou geloop het, want die woord van God rig jou op. Die woord van God, die telling wat die woord van God bring, tel vir jou op. Hy gee vir jou geloof, hy gee vir jou verstand, hy gee vir jou denke. Die woord van God is die middelaar hier onder ons. En sy sê, hy het my krankhede op hom geneem, ons smarte, die het hy gedra. Maar ons het hom gehou as een wat geplaag deur God, geslaan en verdruk was. Maar hy, terwille van ons oortredinge, deurboor, terwille van ons ongeregtighede, is hy verbrysel. Die straf wat op ons die vrede aanbring, was op hom, en sy wonde, deur sy wonde, het daar vir ons genesing gekom. Ek is so bly, ek spring uit my vel uit. Dis net my ordentlik en ek wou nou gespreek julle in 'n ander bloedgroep inspring en jy weet, maar ek weet is nou 'n kleintjie in hier, ons wil nie nou almal nou bang en skrik maak nie, maar partykeer moet ons begin en skrik vir die waarhede van die woord. Almal ken hierdie skrif. Daar's nie een in die kerk hier wat nie hierdie skrif ken nie. 1 Petrus 2:24 sê, hy sê, wat self ons sondes in sy liggaam op die kruishout gedra het, hy sê, sodat ons sondes kan afsterwe en vir geregtigheid lewe en deur wie se wonde julle genees is. Amen. Halleluja. Jy sien die Amen word nou klein bietjie meer. Jy sê bietjie meer. Onthou ek het gesê in die verlede, sodra dit kom met die verantwoordelikheid word aan die gemeente te gee, dan word die gemeente stil. Jy sien, maar daar's 'n paar dinge wat jy moet doen. Daar's 'n paar dinge wat jy moet doen. Ek het besef dat ek 55 geword het. Jy kry pyne wat jy nie pyne gehad het nie. Toen met 55, hoor ek nog, hamer swaai, ek kon 10 penne instaan, ek kon alles doen. Maar net so na 60, ek besef ek moes dit gedoen het. Maar nou kan ek dit nie meer doen soos ons gedoen het. Want jou liggaam verander. Amen. My brein is nog 16. Maar dan spring ek van die bakkie af, dan weet ek, dis nie meer 16. Ja, jy kan my lag, dit is so. 'n pakkie sement het jy so van voor opgetel, en op jou borsbeen neergesit, en geloop het op baie wat gehad het. Vandag dra daai pakkie sement my. Dit is so, dat jy verander.
Maar ons geloof kan nie verander nie. Ons hoop in God kan nie verander nie. Ons standpunt in God moenie verander nie. Want die vers moet die reg kry, hy sê, wanneer ek na God nader, hy sê, wat wil ek doen? Ek wil praat, hy sê, wanneer ek by God wil nader, en ek moet kom met dapperheid. Ek moet nie kom met skaamheid nie, ek moet kom met dapperheid, want jou God het al reeds oorwin. Hallo, waar is die dapper helde? Is hulle nie huis? Ek volg my God met dapperheid en met diepte. Hoekom? Hy sê, want hoekom? Hy sê, die teenvoete van die vyand wil kom. En wat wil hy kom doen? Wat wil hy vir jou kom sê? Wat wil hy vir my kom sê? Hy sê, terwyl hierdie verse in my lewe en binne in jou wese moet wees. Markus 16:18, hy sê, slange sal julle opneem. En as julle iets dodeliks drink, come on, al die effek maak goed wat ons drink en al die goed wat ons bloedsuiker opjaag. Come on, hy sê al die dinge wat jou dodelik sal bring. Hy sê, dit julle geen kwaad doen nie, op siekes sal julle die hande lê en hulle sal gesond word. Is daar mense wat sê, dankie vir die bloed, Jesus. Dankie vir die bloed. Is daar mense vanavond wat sê, ek kan nie slaap in die nag nie. Is daar mense wat sê, ek kan nie deurslaap in die nag nie. Goed tuiste my, goed pla my, goed hou my besig. Hou jou hand daar, suster. Mag die bloed van Jesus vir julle verlossing bring. Elkeen met julle hande omsteek, mag die bloed van Jesus vir jou verlossing en dan vir jou vrede en vir jou kalmte bring in die naam van Jesus. Come on, jy is geregtig om te rus. Dis 'n aanval van die vyand wat jou wil uit jou slaap uithou. En ek bind sy werke vanmôre in die naam van Jesus. Thank the Lord. Daar is niks aardiger nie as om op 'n bed te gaan lê en jy kan nie slaap nie. Come on. Daar is nie iets aardiger as dit. Jy weet nou ons gaan slaap later want jy word vroeg wakker. So ons gaan slaap 10 uur sodat ons 4 uur kan wakker word. Julle wat nou nie verstaan nie, julle weet kom. Jy weet, as jy te vroeg gaan slaap, dan is jy 3 uur wakker. Jy weet, is julle al daar. Ek gaan nie nou oor piepie en al die goed, ek praat oor jy wakker. Dan moet jy nou koffie doen, ek praat nie oor piepie toe gaan en die, ek praat nie oor dit nie, okay? En allemaal verstaan nou mooi, ons sê, ons gaan allemaal piepie, ja, ons doen allemaal, maar ek sê, wanneer jy wakker is. En dan weet jy het al 3 keer al gepiepie. Want jy al moeg geloop en dan weet jy dit, die nacht wil ek met my gaan. Dus hoeveel praat jy van die goed? Want is die oude van die kerk? As nou een jeugdige kerk wil sê, gaan piepie nacht, en waarom praat hy nou? Maar ek kan sê, allemaal weet, ja, dis van jou. Dis kerk, dis die oude van die gemeente. Dis die oude van die pastoor. As jy nou een jong pastoor gehad, en sê, jy weet van die piepie die middel van die nacht. Hy dacht, ek doen het maar nie. Dankie dat iemand lag daarop. As daar voorsiening gemaak is, die voorsiening wat gemaak is in die woord van God, daar is vir jou voorsiening gemaak, nie net oor gesondmaking. Hy sê in 2 Korintiërs 8 vers 9, hy sê, want ek het nou die vers uitgelos, hy sê, want julle ken die genade van ons Here Jesus Christus, dat hy alhoewel hy ryk was, terwille van julle arm geword het, so julle deur die armoede ryk kan word. En die kinders van die Here sê, Amen. Glo jy vanmôre? Glo jy dat die Here wil hê dat jy moet geld en oorwinning en oorgenoeg hê? Glo jy dit? Amen. Op grond waarvan glo jy dit? Enige die woord, wat nog? Is daar enige iets wat God gemaak het wat enige mens by kan voeg? Kyk die berge, kyk die elke die see, die damme, die land, die mooiheid wat jy sien. God het alles mooi gemaak. Vir wie? Vir ons. Nou sê God, ek is die een wat vir jou voorsien.
Ek is die een wat jou vooruit gaan. Maar jy sien, hier is 'n probleem. Hy sê, want wanneer dit kom by finansies, dan finansies sit ons neer en ons sê, want julle ken die genade van ons Here Jesus. 2 Korintiërs 8 vers 9. Hy sê, julle ken die genade van ons Here Jesus, dat hy alhoewel ryk was, terwille van julle arm geword het, sodat dit eers jy sy armoede ryk kan wees. Hier is die tweede stap. Die aanklaer kom by jou en hy sê vir jou, daai vers is nie gemaak vir jou nie. Daai vers is net gemaak vir 'n pastoor. Dieselfde krag wat in daai bloed is om armoede te stop. Jy moet vir die duiwel sê, jy neem jou hande af van my finansies af in die naam van Jesus. Maar jy sê, ek wil die Here se hande af hê van sekere goed, maar ek wil die Here se hande nie af hê van ander goed nie. Luister, as pornografie en al daai goedes en al die ander goed vir jou interesseer, meer as wat die woord van God doen, bly daar. Moet jy mekaar raak nie. Maar as jy vanmôre 'n bedoeling met God het, en om te sê, ek glo in die krag van die bloed, om my te verlos uit die saak van armoede, uit die breed, uit die armoede uit, glo ek dat U dit kan doen. En nou hier is my storie. Hier is my storie. As jy nie met armoede kan praat nie, as jy nie met geld kan praat nie, dan gaan jy sukkel. Maar as jy vir jou hoofpyn kan sê, migraine, jou vieslike grein, jy gee nou pad in die naam van Jesus. It's gotta go. Wie glo jy die Here maak migraines gesond? Jo, Here doen goed. Wie glo dat die Here maak kankers gesond? Here doen baie goed. Wie glo dat die Here geld kan voorsien? Hoekom bid jy nie daarvoor? Weet jy, tot en met Here, was daar nie een persoon in die war room het gesê, Here, ons roep finansies van die noorde, die suide, die ooste en die weste, en ons sê, kom nou, in Jesus naam. Wie was van die begin af saam met my hier, van die begin af? Sit julle hande hoog op. Dis nou baie min. Julle sal onthou, toe ek hier ingeloop het en gesê, wat is die status quo van die gemeente? Julle sal onthou, ek het vertel, dat die gebou was amper verkoop gewees. Julle sal onthou, ek het gesê, dat 600.000 rand agterstand oor die gemeente, 90.000 rand aan die streek. Kan julle dit onthou? Kan julle onthou die eerste Sondag toe ek sê, Here, ek roep oor natuurlike geld, en toe val die helfte van die gemeente van die stoel af. Wie kan onthou? As jy nie met jou finansies gaan praat nie, gaan die duiwel namens jou praat, en jy gaan nie wen. Moenie nou vir my kwaad word. Ek praat oor dieselfde bloed, wat my gereinig van sonde. Dieselfde bloed spreek oor my, die seun van God. Ek is geseënd as ek uitgaan. Ek is geseënd as ek ingaan. Ek vertel my familie, ek vertel my kinders, ek vertel my kleinkind, ek sê, jy is 'n geseënde van die Here. Hulle hoef nie te loop waar ek geloop het nie. Hulle hoef nie. Want ek het niemand gehad wat my die woord kan wys om my te sê wat sê die woord van God. Maar hy het 'n pa, hy het 'n oupa wat weet wat sê die woord van God. En ek verklaar die woord van God oor my familie. En ek verklaar dit oor jou familie en oor die gemeente. Hy sê 'n paar dinge. Die aanklaer spesifiek. Hy hou nie van bloedsverklaring. Ons moet sê wat die woord van God sê. Wat moet ek sê? Hy maak die aanklaer stil met 'n spesifieke bloedsverklaring.
En hy vra een nie, hy vra nie een ding nie. Ons gebedsverklaring is, die skuldbrief teen ons, wat met sy insettinge ons vyandig was, uitgedelg en weggeruim het, deur dit aan die kruis te naal. Nadat hy die owerhede en magte uitgeklee het, en hulle in die openbaar tentoongestel en daardeur oor hom getriomfeer. Kan ek net 'n picture wys? Ek het 'n jockey vest aan. Die vyand is uitgeklee. Toe hy die aanklagbrief gebring het, toe het God hom gesê, ek ontklee jou van al jou owerheid, al jou krag, al jou mag oor my mense. Jy is 'n ontkleede vyand. Hy sê die skuldbrief teen ons, wat met sy insettinge ons vyandig was, uitgedelg en weggeruim het, dit aan die kruis vas te naal. Nadat hy die owerhede en magte uitgeklee en hulle in die openbaar tentoongestel en daardeur oor hulle getriomfeer. Kan ek net iets sê? Die hele gemeente hoor op hulle voete te staan en te sê, Here Jesus, dankie Here Jesus, dankie. Dankie Here Jesus, dankie. Dankie Here Jesus, dankie. Ek wil jy moet sien vanmorgen, dat jy loop nie in tekort nie, jy loop met 'n oorweldige oorvloed. Want die woord van God sê, hy is dat deur hulle en hy oor hulle getriomfeer. Kom as 'n plek neem. Hy sê die rekord is aan die kruis vasgespijker en vernietig. Satan, jy het geen saak nie. Dit het tyd geword dat die kinders van God moet sê, dat ek my skuldbrief is teen die kruis vasgenaal en ek het geen saak meer oor my. Ek staan in die verbond, geregtig, soos verklaar, die woord van God. 2 Korintiërs 5:21 sê, want hy het hom geen sonde geken, hy wat geen sonde geken het, sonde vir ons gemaak, sodat ons kan word die geregtigheid van God in hom. Come on, wees spesifiek. Noem die beskuldiging en roep die uitspraak in die naam van Jesus. Kom kerk. Daar is 'n beskuldiging teen my ingebring, maar ek het 'n regter. Ek het 'n hoëpriester wat in die teenwoordigheid van God is, wat sê, Here, Vader, ek sien die bloed. Hy sê 'n paar dinge. Hy sê, kom nader aan God met dapperheid. Die skaam. Come on. Omdat hy God is wat alles weet. Nader God met dapperheid. Come on. Ek sê vir die Here, dit gaan nie so goed nie. Hoekom nie, Andy? Nee, Here, ek beleef dit, ek beleef dat, ek sien dit, ek beleef dit. Hy sê, nou stap oor dit. Die autoriteit kom jou nie te vertel daar van Nigeria, oor autoriteit. En hy roep ons by mekaar en hy sê, the power is not in the thinking. Die krag van God is nie in die denken nie. Dis in die uitvoering van die krag van God wat in jou is. Ons weet dit. Hy sê, nou gaan doen dit. Die staan allemaal besig om skape. As ons dit nie gaan verwerk nie, wat die woord van die Here sê, gaan jy volgende jaar dieselfde posisie wees waar jy nou is. Jy gaan nie, want jy gaan die woord van God begin glo en toepas. Come on. Ek kry net 'n oproep. En die vrou sê, you are being investigated. Ek sê, hallelujah, I'm so important, I'm going to be investigated. Praise the Lord. Soms as die voordoet. Dan sê, wie was dit? Ek sê, hier is 'n vrou wat ons wil
Investigate. En ek het biljoene, hulle gaan my investigate. SARS gaan my nou investigate. Ek het biljoene. Ek het 'n paar roles en ek het al uit, hulle gaan my investigate. Nou het ek gesê, die vrou by die skerm nou, want sy sit seker by die huis daar. Wie is daai so? Wat is die tipe mense hier? Wat jy sien, jy loop met 'n flint van vuur in jou bene, in jou wese. Ek gaan dit weer sê. Die salwing van God wat op jou rus, is 'n flint of fire. So, om die flint van vuur los te maak, open your mouth. Sê iets. Wat moet ek sê? Daar's baie mense wat sê, maar wat moet ek sê? Shut up dan. Dit beteken jy was nie die woord nie. Jy ken nie die gees van God nie. En ek betwyfel of jy Jesus ken. Want elke mens wat hier sit, elke mens behoort te weet wie Jesus is, ten minste. Elke mens behoort te weet dat hy die derde dag opgewek deur God se gees. Elke mens behoort te weet, hy sit in die regterhand van God, en hy is nie dood nie, hy is lewe, hy sit in die regterhand van die Vader, lewendig. Jy sien, dis te veel van die hemelvaart boodskappe. Hy is nou in die regterhand van die Vader, die mense dink hy is dood. Yes, amen. Sy gaan preek, jy gaan daar hoor. Hebreërs 10 vers 19. Moet ek dit nog kort klip, ek klaar maak. Terwyl ons dan broeders vrymoedigheid het om die heiligdom in te gaan deur die bloed van Jesus, op die nuwe en lewende weg wat hy vir ons ingewy het deur die voorhangsel heen. Dit is sy vlees. Amen. Hy sê ons 'n groot priester oor die huis van God het. Laat ons toetree met 'n waaragtige hart en volle geloofsversekerheid. Die harte deursprenkeling en gereinig van alle slegte gewete en die liggaam gewas met rein water, sy bloed. Amen. Wow. Baie ou storie, maar 'n goeie storie. Desember maande, vakansietye, sluit ek my toe in die huis. Ek gaan nie strand toe nie en ek gaan nergens heen nie, want ons kry die gemeente op die strand. Nou my cozy lyk soos 'n papasse. Maar myne het 'n Union Jack op. Julle weet wat 'n Union Jack is. Dit kom daar van Britannia af. Maar ek praat Engels. Toe ek 16 was die Union Jack so klein gewees. En nou is ek baie ouer, nou is hy Union Jack net so groot. Daar's mense wat glo wat jy vir die mens wegsteek. Ek praat vanaand daaroor. Wat jy vir die mens wegsteek, is vir God weggesteek. Ja, wat doen jy oor die pastor nie? Hierdie ou trek hy sigaret trek omdat die vuur so staan net, tot hy my sien. En dan verdwyn hy sigaret, ek weet nie waar hy hier nie. Just gone. Why? Go for a bottle of beer. Why? Why?
As dit jou neiging is, dis jou saak. Nie my saak. God weet presies waarmee jy besig is. God wonder nie, hy weet presies waarvoor. Maar hy het die uitkoms, hy het die verlossing, hy het die uitkoms uit dit uit, as jy wil. Ek's lang genoeg op die pad om te weet. Jy kan vir iemand, ek besoek iemand in die hospitaal nou die dag, en ek sê die woorde vir haar. Ek sê, ek kan 'n pastoor nou bel. Ek kan hom jou telefoonnommer gee, en hy sal jou onmiddellik bel, om kontak met jou te maak. Maar is jy reg, om 'n lewe in die kerk te handhaaf? Sê, kyk my. Ek sê, vra jou 'n vraag, is jy reg, om die Here te dien, ja of nee? Want ek gaan nie iemand voorberei om jou te bel, en jy vir hom gaan sê, nee, want jy stel nie belang nie. Nou, ons gaan nie met die sterkte van die Here. Wil jy die Here dien? Ek wag tot vandag toe, vir 'n antwoord. Want mense het 'n idee, dat die kerk skuld die mense iets, en die Here skuld die mense iets. Luister, hy ken jou hart. Hy sê, voordat jy bid of vra, weet ek presies wat dit is wat jy nodig het. Voordat jy my vra, weet ek dit. Voordat jy my vra, weet ek dit. Voordat jy my vra, weet ek dit. Voordat jy bid, weet ek wat jy gaan bid. So hou op rondsluip in die troonkamer van God. Kom nader met 'n ware hart vol verleer op die sekerheid wat daar is in God. Die bloed het jou waaragtig en waardigheid besef. Jou benadering tot God is gebaseer op die verbonds betaling, nie op persoonlike prestasie nie. Kom dapper in sy teenwoordigheid. Die mooiste ene is die stikkende kar. Die laatjie al die wiele af, en die laat my vertel hoe ons fiets het gestrip, maar die laatjie al die wiele af, hy haal alles uit, hy maak die kar in 1000 stukke, en hy sukkel. Mense, hy sukkel. Wie het altyd alles goed gestrip? Waar is julle broers? Wie is alles gestrip? Ja, en al die mechanische ouens gestrip. Ek het nooit gestrip, ons het gebreek. Ons het nie geweet hoe om te strip. Maar jy krijg mense wat al van kleins op 'n skroot draai jy ken, en hy strip, en hy 'n miljoen stukke raar is. Nee? En nou kom papa aangeloop. Papa is van wysheid van self. Papa sê, hey man, kyk nou lyk kitty. Nou waaroor gaan jy nou swaar? Jy gaan op beslag. Krijg vir my die tafel reg, sit. Maar maak die tee. Die sit jy by die tafel. Nou probeer ek 'n paar, en ek was te jong om pa te gehad met kom sit en ek kom reg maak. En dan vat hy die spares, en sit een aan mekaar. En dan hy gaan die laaste wiel opsit, hy laat die gryp by kar. Dit klink bekend. Maar al verskil van die aardse pa, ek gryp by hand vas. Kyk vir my, strip jy hierdie kar weer, dan strip ek jou boude. Dan sê ja papa, en dan speel hy op met 'n toukie. Kom karretjie, ons gaan nie meer speel, jy gaan jou trek, ons gaan jou breek. Al verskil van jy vader is, jou hemelse Vader vat jou hand. En sê, ek wil met jou loop. Amen. Moenie selfe pad gaan. Daar stikkende mense, man. Daar stikkende mense, vanmôre self, daar stikkende mense, wat die bloed van Jesus reiniging kan bring, verlossing kan bring, vrymaking kan bring, losmaking kan bring, vrylating kan bring. Maar ons is nie diep om te sê, ek is so haastig, ons sê, jy moet klaarmaak, ek wil in die winkels kom, ek het net vandag af, nee, want deur hy oomblik, sê Here, doen iets vir my vanmôre.
Doen iets dat ek verlos kan kom van hierdie dinge wat my vas. Terwyl hy dit sê, laat ons die belydenis van die hoop, hy sê in Hebreërs 10:23, laat ons die belydenis van die hoop onwankelbaar vashou, want hy wat dit beloof het, is getrou. Laat ons belydenis van die hoop onwankelbaar vashou, want hy wat dit beloof het, is getrou. Werk dan julle vrymoedigheid, wat 'n groot beloning het, nie weg nie. Moenie jou vrymoedigheid werk en neersit, omdat jy op 'n troon van self sit. Klim af. Klim af. En begin, by die begin van môre, waar ons vertrek het, om te sê, Here, doen dit vir my. Hierdie bloed, die tafel. Hy sê, hoe dikwels julle hier aan eet en drink, herdenk julle my. Herdenk. Broers, wat my so net kom afhaal, ons gaan anderste nagmaal bedien vanmôre, dit nie net vir my kom afhaal, Paris, asseblief. Iemand net vir my net kan kom vat. Asseblief, Willem. Wauw. Nu wil handen klap op die tafel van die Here. Dinsdag aan sê André, dan sê, besin hy voel, ons moet nagmaal anders te bedien, sonder aande. Ek sê nee broer, kom ons doen soms sondagmôre ook. Al die mense wat nie kan loop hier in die toekoms, soos Suster Marita, Koos, sal jy kom gou vir haar kom, vir julle kom kry daar. Wie sal nog wat nie kan? Tannie Grobler, en Kathy gou my help my gou. En Ina, Kathy sal jy gou vir Ina kom aan. Bessie sal jy gou vir Sissy Daisy kom aan. Ja, die mense sal kom. Mense wat nie kan loop nie, mense nie kan loop, gaan julle eerste bedien. Wat nie wil loop, dis die mense wees, kom vat die nagmaal. En dan bedien jy daar vir jou vrou, en vir jou tannie, en so tannie Grobler, en oom Gobies, sal julle help. Dankie, net een ding van die gee daar, vir weer. Wie het gesê die huis van God kan nie saam? Thank you, Maggie. Okay, it's dead right. Ja, vat hom asseblief. Linda. So hy kom. Okay, so self kom, hè? Ja. Nou wat is die verskil nou vanmôre? Die verskil vanmôre wil ek vra dat die mense na die middel toe sal beweeg en jou nagmaal kom vat, jy en jou vrou en jou kinders, kry 'n plek, enige plek om te staan, daar op die stoep, enige plek waar jy wil staan. En spandeer daai oomblik saam met jou vrou en met jou kind en sê, hierdie nagmaal neem ons as gesin. Man en vrou, nie net elke minuut, neem die nagmaal en bring die krag van God terug na die nagmaal. Hierdie is nie 'n ritueel van die AGS Kerk nie. Hierdie is die tafel van die Here. Paulus sê, ek het van die Here ontvang. Hy sê, dit wat ek vertel in 1 Korintiërs 11, hy sê, ek het dit van die Here ontvang. Hey, die dag waarin hy verraai is, die dag dat hy opgestaan is, het hy brood geneem en aan ons gesê, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word.
Sê, toe doen dit so dikwels as julle by mekaar kom. Na die ete, neem hy die beker. Hy het eers geëet en na die beker, hy sê, neem hy die beker. Hy sê, hier is die beker in die Nuwe Testament in my bloed. Dan sê die Woord, as jy nie eet en drink van my vlees en van my bloed nie, het jy geen deel van my. So almal is vrymoedig om te kom neem. Ek vra julle, kom ons doen dit. Hoekom ek sê, kom ons kom in die middel af, so as jy terug gaan sit plek, en as die plek in die gange daar nie, dan is dit chaos. So kom ons maak die middel eerste, en dan as jy terug gaan, waar jy wil gaan bid, jy kan daar buiten gaan bid, jy kan daar agter gaan bid, jy kan gaan bid waar jy wil. Die einde sal ons afsluit, offerande opneem en huis toe gaan. Die Here seën u ryklik. Ek gaan mense ook voorstel. Kom ons kom kyk. Mense wat alleen is, so iemand wat alleen is, wees saam met die persoon. Man teen man, vrou teen vrou. Dis die Here wat genees.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hier naweek het ek begin praat oor die verlosoffer, verloofoffer. Mense wat op jou agter wees om ons te help om die agterstand in te vang. As jy nog nie koevert gekry het, daar is 'n koevert daar agter. Ons vir die Here eer en dank daarvoor dat ons kan dinge doen in sy huis. Almal wat verjaar in die week, tot en met die 12de, Anita Kreer, Joe Smith, Marius van der Westhuizen, Susan Botma, Marinda Brey, Linda Klomp en Estelle de Blanche. As jy nog bid vir Estelle, bid, sy sien hierdie week eers die specialist. En kan ek die vra om voor te brei met jou tiendes en offerandes. En dan gaan ons net 4 mense net voorstel as liewe lidmate. Dan kan ons huismaats beweeg. Amen. Amen. Neem jou offer in jou hand. Dank die Here, sê vir die Here dankie vir die voorreg wat jy het vanmôre om deelagtig te wees in die droom van die Here, die gemeente van die Here. Direk na die diens aan die regkant by die kombuis is daai heerlike sop en broodjies. Julle is uitgenooi. As daar een amen is, vat ek die heerlike sop. Saterdag is dit 'n uitreik in Maagheid. Almal is welkom om te kom. Volgende Saterdag kom se uitreik in Maagheid op die strand. Kan ek vra dat Christen en Mabel Botha, JP Jonker, Johan en Claudette du Plessis vorentoe sal kom asseblief? Oh, yes. Is die Here nie goed nie? Amen. Halleluja.
Welkom, brother. Welkom, welkom. Zie, welkom. Jy is van die Here. Ek heb je al lang al voorgesteld. Welkom, brother. Nou, julle tweekies. Nou, welkom bij ons. Daar sê, strek julle hande uit na mense toe en sê, Here, seën hierdie mense in ons gemeente. Ons strek ons hande uit na hulle, Here, en ons sê, mag die gees van die Here swaarlik op julle rus. Mag julle harte gevul word met vrede en die goedheid van God. En ons dank U, Here, daarvoor. Amen. En amen. Al die mense wat jy hier sien, is jou familie. Allemaal, allemaal. Ja, daar is hy. Baie dankie, die Here seën u. Rian, kom sluit vir ons af, asseblief. Kom ons staan saam. Jesus, toe die uur gekom het hy gesê, dit is alles volbring. Prys is betaal, Here. Die oorwinning is behaal, Here. Nie deur ons nie, maar deur U. Dankie vir 'n geleentheid, Here, dat ons dit kon herdenk. Here, dat ons weer kon weet, Here, die bloed is dit wat ons vry maak, Here, en ons regverdig maak voor die Vader. Dankie vandag vir die liefde en goedheid in die Gees, Here. Dankie vir elke oomblik wat ons nie teenwoordigheid kan wees. Here, help ons dat ons rein hart sal hê. Here, dat ons U sal dien in gees en in waarheid. Kom vanmôre opnuut in ons harte, Here. Ons nooi U in Heilige Gees, dat U die naprediker sal wees van hierdie woord wat uitgegaan het. Here, dat ons sal herdink dit wat ons in vandag ervaar het, Here. Maar dat ons dit ook sal leef. Seën ons so, Here, ek wil elkeen wat hier staan, nou seën in die naam van die Vader, van die Seun en van die Heilige Gees. Here, want dit is die Seun wat ryk maak. En ons dankie vandag daarvoor in Jesus se naam. Amen. Onthou net asseblief die 19de Julie oggenddiens is Dewald Gous hierso, sanger, en julle gaan hom geweldig geniet. Hy gaan die lofprys en hy gaan die diens waarneem, die oggenddiens alleen. Die 25ste Julie om 6:00 die oggende, Saterdagoggend is manne bidduur, en dan die 7de en 20ste Julie is dan 'n manne aand en 'n manne braai. Almal is welkom. So dis 2 datums, die 19de Julie hierdie Saterdag, maar volgende Sondag is Dewald hier. Bring iemand saam om te kom luister na 'n begaafde sanger. Hy's geseënd en hy gaan die omgewing wees. En dan die 25ste, die manne bid hier, 6:00 die oggend, en dan die 27ste Julie, dan ook dan die manne braai om 6:00. Die Here seën u, mag jy 'n awesome middag hê, onthou 5:00 vanaand, het ons Engelse diens, en die Here seën u ryklik. Amen. Amen.